U luister na Storietyd saam Stella, aangebied deur Estelle Rousseau. Jy is ingeskakel op Storietyd saam Stella en jy kuier saam met my, Estelle Rousseau. Vanoggend wil ek vir ons so laaste stukkie lees hier uit Tanya Smit se boek Heel word. En dis 'n gebed. Here, laat U goedheid en guns deur my hande vloei. Laat die saailinge van my hart mildelik ontkiem onder U lig en U liefhê. En oorvloedig stroom uit my menswees. Seën my oë dat hulle kan raak sien, my bene dat hulle kan nader loop, my mond dat ek kan raak praat, en my arms dat ek mense kan deurdrink van liefde. Seën my hande dat ek kan gee en bederf en behoed en bewaar, en die skapelinge van U skepping kan deurweef met my hier wees. Here, help my om goud en wierook en mirre met my hande, nee, Here, U hande te bedruip en besmeer oor die saliges en onsaliges van ons wêreld, U wêreld. Hier is my hande, Here. Laat U goedheid en guns deur my hande vloei. Amen. Nou vanoggend was daar nog nie vir my ietsie mooiers om vir julle voor te lees nie. Vroegoggend is my tyd. Stilte tyd saam met my koning. En hierdie was nou vir my perfek. Want ek kon nou dit sommer deel maak van storietyd ook. Mag ons ons hande uithou dat die Here ons hande kan salf om ander te kan bedien. Want as jy nou mooi dink, dan kry jy ook 'n beurt. As almal so is om hulle hande uit te hou, om gesalf te word, om te bedien, dan kry almal 'n beurt om bedien te word. Die jaar is amper op sy rug. Ons trek by die 22ste November 2025. Dis 'n pragtige, pragtige vars oggend hier oor die Lemoenkloof. Die berge lê pragtig, helder, helder. En die oggend is nog lekker vroeg. Die mense is nog stil, hulle slaap. Maar wat 'n saligheid is dit om so vroeg in die oggend te kan wakker wees en alles so te kan bekyk en te kan bereik en te beleef. Mag jy absolute wonderlike, verruklike, heerlike, lekker Saterdag hê. En as jy daar in Bloemfontein is, gaan maak gerus 'n draai daar by die French Market. Vanoggend van 9 uur tot 3 uur. Dis slegs R35 per persoon toegang. En dit is daar by 40 Speserystraat in Kwaggafontein. 40 Speserystraat in Kwaggafontein, die French Market daar op Bloemfontein. Dit beloof om 'n heerlike ontploffing van kuns te wees. En natuurlik gaan julle vir Elzaan en Laurens ook daar kry van Parys, wat die fenomenale Persiese mat uitstalling stalletjie daarso het. Gaan loer, gaan bederf julle self en gaan geniet die heerlike Saterdag daarso in Bloemfontein by die French Market. Nou ja, toe hier in die Kaap, in die Wes-Kaap, is die markte feitelik elke liewe naweek. Ek weet op Franschhoek is daar elke naweek is daar markte, en oralste begin mense regmaak vir die Kersmarkte ook. Jy kan maar sien by die markte se advertensies. Hartelusmark daar op Parys sal weer die eerste Saterdag in Desember hulle Kersmark hê dan. En ek weet dis sommer 'n lekker bederftyd daai tyd. Die mense haal regtig waar uit. Daar's pragtige mooi kersgoede om te koop. Net soos ek glo hier by hierdie markte ook is. Natuurlik lekker musiek en heerlike kos. Daar's min dinge wat so lekker is om soos vroegoggend by 'n mark te gaan draai. Nou ja toe, ek hoop jy het al daai lekker koppie koffie gehad en ek hoop dat hierdie Saterdag sommer vir jou opwindend en heerlik gaan wees. Be blessed. And always, always be that blessing too. Mooi loop.